Welkom by die oordeenking en soos elke keer sê ek, ek is bly jy's ingeskakel. Ons het gister gekyk of begin kyk na die lewe van Dawid, 'n geloofsheld wat in Hebreërs 11 opgeteken is en deel van die klare hooftenis is wat my en jou aanmoedig om sê moenie ophou, ophou glo en moenie ophou glo en moenie ophou dat die wêreld jou vertel daar is nie 'n God nie, God leef. Vandag kyk ons bietjie na Dawid se roeping en, en ons het amper so 'n ritme wat ons na Dinsdag 'n bietjie na dit kyk, maar gister het ek die woord gebruik Dawid die onverwagse skaapwagter. Ons sien mense verwag nie van 'n koning om 'n skaapwagter te wees nie. Dit is bietjie onverwags. Maar vandag se teksvers gaan ons eintlik sien dat Dawid 'n onverwagse koning was en dat Luke's can be deceiving. En ehm um, so kom ons lees hierdie teksvers saam in 1 Samuel 16 vers 6 en 7. Toe hulle inkom, het hy vir Eliab sien, het hy gedink sekerlik hier staan voor die Here sy gesalfde. Maar die Here het vir Samuel gesê Moenie na sy voorkoms en sy reisige gestalte kyk nie, want ek het hom afgekeur. Dit gaan immers nie oor wat jy mense sien nie, want die mens kyk na wat hy sien, maar die Here kyk na die hart. Wat 'n goeie herinnering dat looks can be deceiving. Hier kan die teksvers gaan lees en en Samuel moes gegaan het en hy moes hy moes die nuwe koning salf en dit uit deur die al die seuns gegaan en dan kom daar by die 8ste seun en eintlik die kleinste skaapwagtertjie en hy sê hier's hier's die man van God, want God kyk na die hart. En vir my en jou is dit goeie nuus want baie keer stap ons in die wêreld in en ons voel nie dat ons nou iets lyk like nie. Ons voel nie groot genoeg nie, ons voel nie sterk genoeg nie, ons voel nie mooi genoeg nie, ons voel nie ek kan met mense gaan praat nie want jy weet met die wêreld in die en die besigheid en met die skool is goed dit anders. God sê moenie worry oor wat mense dink nie. Moenie kyk hoe mense kyk nie. Ons doen dit baie keer met ander mense ook. Ons kyk 'n oudjie soms so wat vir jou wil bid op die straat en jy dink ag nee man. Wie's jy nou? Jy weet hoe wil jy nou vir my bid? Ek ken jou nie eers nie. Grootseer kyk na die hart en dit is so lekker om hierna te kyk en dit te besef. Maar vandag is ook so bietjie konfronterend en sê hoe kyk jy? Hoe kyk ek na nou mense? Wanneer ons in kerk instap, wanneer ons by mense kom, wanneer ons by 'n verjaarsdag opdaag of by 'n werk instap en jy dink, "Sjoe, hierdie ou, ek weet nie of hy hierdie werk gaan doen nie." Want ons gaan op die uiterlike, ons gaan oor wat die mense sien. Mag ek en jy begin wanneer ons nuwe mense sien? Mense wat ontspaai krys begin sê Here, hoe sien u hierdie man? Wys my hoe sien u hierdie vrou? Partykeer as jy 'n vir elke keer en verhoudings, as jy 'n verhouding gaan, moenie net na die uiterlike kyk nie. Sê Here, wat sien u? Wys my wat u sien en is dit die een wat ek moet kies? Sien hier is baie groter. Dawid se legacy is ek het amper het ver lank aangegaan en hier praat ek en jy duisende jare nog oor hom. Omdat God geweet het wie hy is. So vandag, nou wie kykheen, hoe kykheen na hulle? Maar ook waar voel jy miskien die wêreld sien jou nie asveel nie weet dat God jou hart sien en jy's groot in sy oë. Kom ons bid seker. Here dankie vir Dawid se storie. Dankie dat ons vandag weer leer u kyk anders. Ook na my probleme kyk jy anders. Ook na my lewe kyk jy anders, maar dankie dat jy vandag ons net kom weer herinner en sê moenie vir die wêreld iets of iemand probeer wees nie. Hou jou hart rein want ek sien dit raak. Dankie dat jy ons vandag kom oplig en sê Dawid, wat jy voel, jy's twee, alleen, jy's nie alleen nie. Ek sien jou raak. Dankie dat Dawid se storie ons vandag weer moet gee. Ek bid vir elke man en vrou wat ons al verkeerd geoordeel het. Here, vergewe ons daarvoor. Maar ook die kere wat mense ons verkeerd gesien het. Here, vergeef hulle daarvoor en dankie dat u hier na ons harte kyk. Mag ons ook na mense, na omstandighede begin kyk, soos u dit sien. Here, u jy weet lankal wie die gesalfdes, wie se man en vrou na u hart en u as ons dit toelaat sal ons dit uitwys. Dankie vir u liefde. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het vandag en as jy vandag na iemand kyk, dink bietjie hoe sien God hulle. Lekker dag. Totsiens.